vier maniere om God te ervaar. Ons almal se so hou van so 'n gehoorstukkie om kritiek uit te filter. So dat ons net komplimente kon hoor. En wanneer ons luister na God, hoor ons ook verskillende dinge. Dis is dit niks vreemds dat mense verskillende goed waarneem vanuit dieselfde preek nie. God het die vermoë om met jou hart te praat, ongeag die prediker, ongeag die atmosfeer of sang of buurman of tyd of gemoedsstoestand. As ek vier vrywilligers sou oproep om hier voor te kom staan, is die kans groot dat elkeen die Here op 'n verskillende manier gaan ervaar en hoor en beleef. God wil graag met ons in 'n verhouding staan, maar omdat hy elke van ons so uniek gemaak het, gaan die hoe van daardie verhouding verskillend lyk. Ons is nie soos winkelkookies wat almal dieselfde lyk en smaak nie. Nee, elkeen van ons is uniek gemaak, tuisgebak. Selfs ons vingerafdrukke verskil. Ons persoonlikhede, ons gelaatstrekke, ons menswees. Daar is nie twee mense wat identies is nie. Elkeen is uniek, soos ons God kan verheerlik op ons eie unieke manier. Daardie verskille kom na vore wanneer ons God aanbid. Elkeen op pas eie manier soos hy ons gemaak het. Want aanbidding van God gaan nie oor ons nie, maar oor hom. Ons gaan kyk na vier breë groepe mense, wat hulle verhouding met God verskillend beleef. As ons oor se so oop gaan vir mekaar se verskille, kan ons dalk mekaar help op die pad na geestelike volwasseheid en 'n dieper verhouding met God. Kom ons lees Efesiërs 4 vers 1 tot 7. Ek druk julle dit op die hart. Ek want 'n gevangene is omdat ek die Here dien laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het wees altyd beskeie vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde lê julle daarop toe om die eenheid wat die gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe daar is net een liggaam en net een gees soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. En elke van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Ek herhaal die woorde van Efesiërs 4 uit die, die boodskap. Moenie voorop die waar wees nie en behandel ander mense so dat dit vir hulle lekker is om by julle te wees. As iemand jou kwaad maak of irriteer, beheer jouself deur steeds mooi teenoor hom op te tree. Laat liefde julle loyaal teenoor mekaar hou, ook wanneer jy voel jy het nou ver eers genoeg van mekaar gehad. Die Heilige Gees het van ons een regte span vir God gemaak, hierdie een wese saam wees met ons tot elke prys bewaar. Ons moet nie toelaat dat en enigiets tussen ons kom wat die goeie verhouding tussen ons bederf nie. God is nie verdeel nie. Wie jy is en hoe jy gedra het of om mekaar gesit is, gaan 'n impak hê op jou spiritualiteit en hoe jy dit gaan uitleef tussen ander mense. Ongelukkig het ons as Christene nie baie goed gevaar deur die eeue met ons hanteering van ons verskille nie. Ons het gou ons eie voorkeur beskou as die norm en standaard. En vind dus maklik foute met ander mense se style van aanbidding. En dit het al gelei tot groot konflik en self kerkskeurings. Ons kerkgeskiedenis in Suid-Afrika was nie immuun daarteenoor nie. As jy nie soos ek wil weet nie, looplik instig my eie kerk. Dit het ook gelei tot die afdwinging van 'n sekere styl van aanbidding. So 'n party mense uitgevoel het op die rand asof hulle nie inpas in daardie kerk. Nie. Dit het veroorsaak dat party gelowiges se gawes nooit tot hulle reg gekom het nie. En party het hulle eie styl van aanbidding gekruisig en eerder met die groot groep gekonformeer net om daarom te kan behoort. Hulle het dit nie noodwendig geniet nie en sukkel om God te ervaar. Party het selfs begin voel daar seker iets fout met my want ek kry niks uit hierdie styl van aanbidding nie. Urban Homes het 'n skema ontwikkel van die vier basiese spiritualiteite waarmee ons aanbring ervaar. Die eerste is hoe ons waarnemings maak en die tweede is hoe ons God ervaar. Die vertikale reg op as stel twee dominante maniere voor waarop mense waarnemings maak: rasioneel-analities op die bokant en emosioneel-intuïtief op die onderkant. Natuurlik maak ons waarnemings op albei maniere, maar een daarvan is gewoonlik 'n voorkeur. Mense wat 'n voorkeur het vir die rasionele of die analitiese manier van waarneming, soek feite en konkrete inligting. Die sigbare en verstaanbare is belangrik. Hierdie is praktiese, naugter mense wat emosioneel stabiel en in beheer van hulle self is. Mense met 'n voorkeur vir emosionele of intuïtiewe maniere van waarnemings maak let op na patrone in 'n interaksie tussen mense. Hulle is bewus van al die goed wat onder die oppervlakkige aan die gang is. Dit dinge wat nie gesien kan word nie, maar tog aangevoel kan word. Al twee wil dieselfde ding hê, maar daar word deur verskillende filters gekyk na die saak. Wat vir een belangrik is, is nie noodwendig vir die ander een belangrik nie. Die horisontale as van die skema stel voor die twee maniere waarop ons God beleef of ervaar. Aan die een kant is dit wat bekend en konkrete is en aan die ander kant die misterie van God. Weerens is dit nodig om te verstaan dat elke van ons God op albei maniere ervaar. Maar weerens het ons 'n voorkeur om God in 'n groter mate aan die een kant te ervaar. Mense wat God beleef in terme van die konkrete of die bekende Hulle neig om woorde te gebruik wat vaste sekerheid omtrent uh, hulle God vervat. Hulle vernaamse bron daarvoor is die Bybel, maar ook beelde en illustrasies uit die Christelike tradisies. Mense wat God beleef as 'n misterie, beskryf hom met digterlike taal en paradokse en simbole. Hulle is intens daarvan bewus dat God veel groter is, is wat ons woorde en beskrywings ooit sal kan vasvat. God dat is maar genoeg vir our begrip is not big enough for our needs. Tussen die bene van hierdie vertikale en horisontale as is daar nou allerleie kombinasies moontlik van hoe ons spiritualiteite kan ervaar. Ons kry dus die kop spiritualiteit. Dis nou mense wat verkies om waarnemings te maak op 'n rasionele analitiese wyse en God beleef as 'n konkreet en bekend. Hierdie is mense wat nadink oor hulle geloof wat hou van orde en aanbidding en wat soek na substansie in hulle geloof. Die mense met hartspiritualiteit is mense wat verkies om waarnemings te maak op 'n emosionele, intuïtiewe wyse en beleef dan ook vir God as konkreet en bekend. Hulle is mense wat hulle geloof wil beleef, vir wie geloofsgemeenskap en interaksie met mense baie belangrik is. Hulle wil nie net van God af weet nie, maar hulle wil hom ook ervaar. Die met Hermes spiritualiteit is mense wat verkies om waarnemings te maak op emosionele, intuïtiewe wyse en God te beleef vir alles 'n misterie. Hulle het, het 'n groot dors daarna om God eerstens te ervaar, maar het ook 'n groot onsag vir sy grootheid en heiligheid. Die vierde groep is die hands spiritualiteit mense. Dis mense wat verkies om waarnemings te maak op rasioneel, analitiese wyse en vir God is 'n misterie beleef alles praktiese mense die doeners. God is vir hulle ervaarbaar waar goeie dinge besig is om te gebeur. Hom streek dan 'n sirkel om al vier om aan te dui dat mense hulle nie van mekaar kan skei nie. Ons almal het 'n mengsel van al vier. Nie een van ons beleef net een nie, maar ons het wel 'n voorkeur. Dis waar ons meestal tuis voel en waar ons geloof die beste floreer. Dit is egter belangrik vir ons geloofsgroei om in kontak te bly met mense van die ander 3 kwadrante. Ek hoop dat jy jouself se daarken tussen die vier en dalk ander mense rondom jou beter sal begin verstaan. So, hoe lyk dit in die praktyk? Ons kyk eers aan die kop spiritualiteit mense. Wat sal hulle erediens belewenis wees? Mense met kopspiritualiteit hou van orde inhoud en logika en eredienste. Wanneer hulle aanbid, wil hulle die gevoel kry dat die dominee of sangleier weet waarheen hy of sy op pad is. Hulle wil weet wat volgende kom. Hulle hou wel van nuwe insigte, maar verkies dit binne 'n betroubare, vaste struktuur. Hulle wil nie die gevoel hê dat alles op losse skroewe is en enige oomblik in chaos kan ontaar nie. Mesie is loos is 'n gesonde voorbeeld van kopspiritualiteit. Hy het gesê die Here se opdrag was: voed my skape en nie leer my sirkus honde nuwe toertjies nie. Party mense dink dat hulle ervaring van God nie hulle harte raak nie. Ja, hulle is nie baie demonstratief nie. Jy sal hulle nie maklik betrap dat hulle hulle hande opsteek of rond swaai aan die kandelaar of die nie plafon nie. Hulle roep nie elke nou en dan haleluja, preach it brother, amen nie. Uh, kopspiritualiteit mense is 'n inherent introwertiese spiritualiteit. Maar dit is juis dit wat hulle so goed maak met nadenke oor die woord en met die fynere detail van die evangelie. Hulle ervaring van God is vir hulle uiters betekenisvol. Kopspiritualiteit mense het 'n eie manier waarop musiek en sang in eredienste vir hulle werk. Die inhoud van die liedere wat in die eredienste gesing word, is veral vir hulle belangrik. Dit moet leerstellig korrek wees. Hulle hou nie van emosionele geladenheid by sang in eredienste nie, veral nie van stroperigheid of emosionele ekstase nie. Daarom hou hulle ook nie van demonstratiewe sangluiers wat rondhop en 'n oorverdowende orkes nie, maar is heel tevrede met 'n gewyde orgel. Soos Eenomi gesê het, as dit goed genoeg was vir Moses, is dit goed genoeg vir my. Hulle verkies musiek met 'n sterk geordende melodie. Mense met 'n kop spiritualiteit het in die eerste plek gekom vir die preek en nie vir die musiek nie. Hoewel hulle die musiek as 'n belangrike tradisionele element van die erediens ag. Omdat die erediens vir hulle 'n duidelike struktuur moet hê, moet die musiek vir hulle in 'n duidelike raamwerk geplaas word. Hulle word maklik gekritiseer as starre, konservatiewe mense wat onwillig is om te verander. Dit is vir hulle makliker om volledig op God te fokus as daar nie alreede ongemaklikhede en verrassings op hulle pad kom nie. Hulle soek na 'n bekende soort ritme, 'n 'n geliefde pad wat hulle al voorheen in die teenwoordigheid van God ervaar het. Mense met hierdie spiritualiteit is detailmense. Hulle let dinge op wat nie inpas as met die res nie, in die liturgie en in die preek. Hulle wil hê dat die feite korrek moet wees, dat dinge reg en akuraat gedoen moet word. Hoewel die preek vir hulle baie belangrik is, het hulle ook waardering vir 'n goeie letergie. Hulle leer graag nuwe dinge uit die Bybel en daarom het hulle waardering vir goeie skrifuitleg. Hulle is die mense wat aantekeninge in hulle Bybels of in aantekeningboeke sit inmaak en, en wat op hul eie gaan nalees om die Bybel beter te verstaan. Hulle lees ook graag ander boeke as die Bybel om wat hulle geloof kan opbou om is nie soor God te leer is vir hulle spesiale oomblikke met God. Die nuwe insigte trek hulle nader aan die Here. Hulle word nie maklik geswaai of beïnvloed deur elke nuwe idee of brander of gier wat deur die kerk spoel nie. Gebed en geloofsgroei is vir die mense met 'n kop spiritualiteit ordelik en afgerond. Dit moet geanker wees in 'n goeie teologiese inhoud. Hulle het 'n voorkeur vir bid met baie woorde. Gebedeboekies is vir hulle van groot hulp. 'n Bybelstudie is vir hierdie mense 'n baie belangrike oefening van geloofsgroei. Hulle lees graag boeke wat hulle help om die Bybel beter te verstaan, hulle luister na goed geformuleerde preke en praatjies en bespreek graag leerstellige kwessies met medegelowiges. Hulle is analities in hulle benadering tot die Bybel en fokus baie sterk op die inhoud. Dit is egter nie bloote akademiese speletjie vir hulle nie. Hierdie mense se daaglikse lewe is ook interessant. Hulle is bereid om die Here met woord en daad te dien en maak dikwels groot opofferings ter wille van dit waarin hulle glo. Hulle dien God met groot lojaliteit en konsekwentheid. Hulle wil letterlik alles in fyn lyn bring met die wil van die Here. Hierdie is die mense wat verantwoordelikheid aanvaar vir dinge in die gemeente. Jy kry loop kerkrade en organisatoriese rolle en op plekke waar nie noodsaaklike behoeftes bestaan, maar waar minder romantiese werk gedoen word. Hulle speel dikwels 'n waghoond funksie in die gemeente. As dinge skeefloop, spreek hulle hulle daaroor uit en is hulle bereid om betrokke te raak by die oplossings. Hulle lojaliteit is aan die gemeente en die tradisie van die kerk hulle maak hulle bereid om dikwels groot offers te bring ter wille van die gemeente. Die stabiele kern van 'n gemeente bestaan meestal tot 'n groot mate uit mense met 'n kop spiritualiteit. Hulle is die mense wat orde skep in gemeentes. Hulle bring steme en vaste maniere van dinge doen tot stand. Dit bring hulle soms in konflik met mense wat 'n losser manier van funksionering verkies. Dit is dan ook die rede waarom daar so maklik konflik in 'n gemeente is tussen hulle en mense met 'n hartspiritualiteit. 'n Bekende voorbeeld in die Bybel is iemand soos Paulus wat met groot logika moeilike begrippe uitlê. 'n Goeie voorbeeld is sy raad die aan die Korintiërs aan 1 Korintiërs 14 oor die gebruik van gawes in die kerk, wanneer om in tale te praat en wanneer om stil te bly. Die tweede groep mense is die mense met hartspiritualiteit. Want dan is elke nou mengsel van al die spiritualiteite. Alhoewel ons voorkeure gee na sekere een. Dalk erken jy jouself of iemand langs jou in die beskrywings van hierdie godsbelewennisse. Mense met 'n hart spiritualiteit se erediensbelewenis uh is waar hulle hou van gloeiende uitdrukkings van geloof en interpersoonlike warmte. Die ervaringskant van 'n erediens is vir hulle baie belangrik varmte en gemaklikheid reeds met die instapslag. Laat hulle dadelik tuis voel. Entoesiasme en passie by voorgangers en eredienste spreek hulle aan. Persoonlike getuienisse maak vir hulle die erediens meer betekenisvol. Alles wat in 'n erediens gebeur, behoort mense op 'n belewenisvlak te raak. Daarom is musiek en oproepe tot bekering en vernuwing vir hulle inspirerend. Mense met 'n hartspiritualiteit hou van sing. Hulle wil baie sing en hulle wil hartlik sing. Omdat hulle groepsmense is, is dit vir hulle 'n ervaring van diep gemeenskap met God en om mekaar saam te laat sing. Omdat hulle mense is wat ingestel is op interpersoonlike warmte, is dit vir hulle 'n ervaring van God se teenwoordigheid wanneer leiders hulle meevoer. Vir hierdie groep is dit vermoei vir 'n lid om emosie na vore te bring baie belangrik. Hulle wil hulle inleef in 'n lied, meegevoer kan raak. Dit met die woorde op hulle harte inbrand. Hulle geloofskoorsleier se woorde is dikwels versigtingse van die hart. Die taal is intiem en persoonlik. Jy sien hoe hulle hulle self inleef op hulle gesigte en liggaamshouding. Byvoorbeeld wanneer hulle hulle hande oplig. En hulle hou veral vir 'n sangleier wat ekspressief is met stem en lyfstaal. Gebed moet 'n berannende hart vir God en mense behels. Hulle gebede is vry en ryk aan woorde. Die taal wat in gebed gebruik word is intens persoonlik. Aanbidding en lof word met passie aan God gerig. Mense word met groot empatie en voorbinding aan God opgedra. Omdat dit 'n ekstrowertiese spiritualiteit is, word daar ook baie gebid vir krisisse en vir die koms van die koninkryk in die wêreld. vir geloofsgroei is die fokus van 'n persoonlike verhouding met die Here baie belangrik. Daarom is persoonlike Bybelstudie en gebed vir hulle van groot belang. Terselfdertyd is die gemeenskap van gelowiges vir hulle baie belangrik. Hulle neem graag deel aan klein groepe, Bybelstudië groepe, petsgroepe, omgee groepe en is op 'n persoonlike vlak betrokke by ander mense wat saam met hulle in die groepe is. Omdat mense met 'n hartspesialiteitse geloof na buite gerig is, is deelname aan aktiwiteite van die kerk vir hulle belangrik. Dit geld vir gemeenskaplike aktiwiteite, sowel as aktiwiteite waarin die gemeente uitreik na die gemeenskap. Hulle neem veral deel aan aktiwiteite waar daar geleenthede is vir persoonlike getuienis en evangelisasie. Dit gee hulle energie en laat hulle groei. Mense met 'n hartspiritualiteit wil in hulle daaglikse lewe hulle passie vir God wys deur die manier waarop hulle vir ander omgee. Hulle beskou warmte teenoor ander gemoedelikheid en opregte omgee as belangrike maniere om te getuig sonder woorde, maar is voortdurend op die uitkyk vir geleenthede om ook met woorde te getuig. Die liefdesgebod en die groot opdrag is vir hulle belangrike riglyne vir hulle lewens. Mense met hartspiritualiteit vorm die bron van gemoedelikheid, warmte en entoesiasme in gemeentes. Hulle is bemoedigende mense en is altyd gereed om mense nood by te staan. Hulle passie vir God en vir die uitleef van die Christelike geloof is uiters aansteklik. Die apostel Petrus is een van die mees fassinerende karakters in die Bybel. Hy was met sy drif en voorvaardigheid of vrees vir die ander disippels in sy vol van Jesus of hy die grootste slaters begaan. In die ene oomblik sê hy met volle oortuiging dat hy die Here nooit sal verlaat nie. En in die volgende oomblik verloen hy die Here 3 maal na mekaar. Mystieke spiritualiteit kom voor by mense wat by voorkeur uh waarnemings maak op emosioneel intuïtiewe manier en veral oor God dink in terme van sy grootsheid en misterie. Hou in gedagte dat die vier spiritualiteitstipes nie stereotipes is nie. Alle mense wat hulle self tuisvind in die breë beskrywing van mystieke spiritualiteit is nie dieselfde nie. Woonop is alle mense 'n mengsel van al vier spiritualiteitstipes met 'n sterker voorkeur vir die een of die ander. Hierdie groep is die meeste van almal afhanklik van 'n gewyde atmosfeer in die erediens. Dit kan 'n erediens maak of breek. Gedempte lig, kersse, smaakvolle Christelike simbole, sagte musiek. Al hierdie dinge gee vir hulle op 'n intuïtiewe vlak die gevoel dat die heilige, grootse God teenwoordig is. Dit is waarvoor hulle kom. Die musiek en sang wat in erediens aangewend word, is vir hulle baie belangrik. Dit moet die geweide atmosfeer dra en nie verhinder nie. Hulle word makliker as enige van die ander gestem of onstem deur sturende elemente wat dit vir hulle moeilik maak om te fokus op die teenwoordigheid van God. Wanneer hulle ongelukkig is en nie die erediens te positief ervaar nie, weette mense dit meestal nie want hulle is nie die klaars in die gemeente nie. Hulle raak net stil stil weg, verdwyn by die agterdeur uit. Van die ander groepe is baie meer uitgesproke en sla aan die voordeur agter hulle toe as hulle die kerk sou verraad. Die tipe musiek en sang wat hierdie mense verkies is leedere met 'n emosionele lyn, maar sonder om sentimenteel te wees. Eenvoud is vir hulle besonder aantreklik. Hulle verkies die stiller en meer gedempte tipes musiek bou musiek wat jy wil meevoer soos die hartspiritualiteit mense. Instrumentele musiek kan ook vir hulle bydra tot aanbidding. Hulle verkies dat die sangleier en selfs die leraar wat die diens lei nie te prominent moet wees nie, aangesien dit storend kan wees. Hulle verkies eenvoud, maar soek diepte. Hulle is duspuntig oor die inhoud van die liedere, maar soek nie die besige liedere vol emosies van die hartmense of vol feite van die kopmense nie. Hulle het geen probleem met herhaling van melodie of woorde nie. Aangesien hulle rustig wil herkou aan die inhoud van wat hulle sing. Hulle verkies liturgiese eenvoud en stil uh wees bo praterigheid. Mense met 'n mistieke spiritualiteit hou daarvan om aan God se voete te sit en luister. Blokke tyd om een kan stil te word en God se teenwoordigheid op te soek is vir hulle belangrik. Tyd saam met die Here moet tyd saam vredevol, ongesteurd, rustig wees. Gebed, Bybelstudie en die lees van geestelike boeke vloei vir hulle dikwels in een. Hulle geniet dit om te mediteer en na te dink oor die Bybel en oor die lewe. Hulle fokus eerder lank op spesifieke skrifgedeeltes as om lankstykke aan een te lees. Hulle lees van die Bybel en godsdienstige boeke is op sigself 'n vorm van gebed. Hulle is deur en tyd bewus daarvan dat God daar is en is bewuslik of onbewuslik met hom in gesprek. En die stilte tyd is vir hulle die kans om te soek na die teenwoordigheid van God, na persoonlike kontak met God. Dis vir hulle 'n verfrissende kontras met die mekaar en stikkende wêreld waarin hulle lewe. Hulle vind ook meer baat as enige ander spiritualiteits tipe by gebedsdae, stil retreats waarin hulle hulle self kan afsonder van die daaglikse gewoel. Dae van afsondering hoef nie vir hierdie mense noodwendig gevul te wees met spesifieke godsdienstige oefeninge soos Bybellees nie. 'n Ense stap op 'n wandelpad af kan ook 'n diep ervaring vir hulle word van God se teenwoordigheid. Innerlike groei is vir hulle baie belangrik wat hulle doen vloei vir hulle uit vele is. Daarom soek hulle nie so seer nog opdragte uit die woord om te gaan uitvoer nie. Hulle soek insig van hoe wêreld wat vol is van God se teenwoordigheid in werklikheid werk, soat hulle hulle lewens daarvolgens kan inrig. Sommige is van kleins of dromers wat telkens in verwondering staan oor die wonderwêreld waarin God hulle geplaas het. Hulle wil alles tot in die diepte deur dink en ervaar. God is vir hulle altyd groter as die woorde wat ons het oor God. Party mense word mistieke gelowiges as gevolg van groot persoonlike krisisse. Vir mense met 'n mistieke spiritualiteit is integrasie tussen hulle tyd met God en hulle daaglikse lewe van groot belang. Hulle tye van aanbidding is 'n soek na in innerlike stilte wat kan oorgedra word na die alledaagse lewe. Hulle wil van binne af buitend toe lewe. Hierdie mense is diep ongemaklik met die sekulêre jaag na sukses en mag en rykdom en uiterlike vertoon. Hulle neem dikwels stelling in teen die populêre lewenstyl van hulle kultuur. Dit is maklik om mense met 'n mistieke geloof in 'n gemeente mis te kyk. Hulle is die mense in die gemeente met die mees natuurlike versigtiging dat dit wat fisies gebeur in die gemeente moet sinkroniseer met dit wat in God se hart lê in die ou tradisie van die kerk is die apostel Johannes gereken as die een wat die naaste Here was. Sy evangelie, sy drie briewe en Openbaring word tot vandag toe nog beskou as die dele van die Bybel wat 'n mistieke benadering die beste tot uitdrukking bring. Hy was die een wat by die laaste maaltyd teenoor Here Jesus se bors gelê het. Hy het geweet hoe klink die hartklop van die Here Jesus. Dit is asof hierdie mense se antennes die mees sensitiewe is vir die leiding van die Heilige Gees. Mense met 'n mistieke geloof is dan ook die spreekwoordelike kanaries in die kou. In die ou dae het my werkers 'n kanarie saamgeneem wanneer hulle in die myn gaan werk het. Die soort gifgasse wat hulle diep onder die aarde teëgekom het, is gasse wat swaarder as die gesonde lug was en is van onder af opgestoot. As die kanarie ongemaklik word, het hulle begin vermoed daar is fout. As die kanaries doodgaan, het hulle geweet hulle moet so gou moontlik pad gee. As 'n gemeentese lewe om ander goeters as God begin draai, raak dit toksies vir mense met 'n mistieke geloof, voor ander groepe dit begin agterkom. Daarom speel hulle 'n belangrike rol om alarm te maak teen siekte toestande in die gemeente. Hierdie mense is dikwels die kunstenaars in die gemeente. Hulle kry hulle in die musiekbediening en ander kunsvorms. Hulle is ook dikwels die mense wat optree as geestelike begeleiers. Selfs al is dit nie 'n formele rol wat deur die kerk aan hulle toegekend word nie. Die profet Elias is een van baie voorbeelde van mistieke spiritualiteit in die Bybel. Dis duidelik dat God die duidelikste met hom gepraat het in die stilte en in 'n afsondering. Net by die krispruit in die tyd toe hy weggekruip het vir Agab en in die woestyn toe hy gevlug het vir Isebel tot by die berg Horeb. Dis opvallend dat die Here by Horeb nie oor Elias verskyn het in 'n sterk wind die aardbewing of 'n vuur nie. God se stem kom na hom as 'n fluistering in die windstilte. Selfs wanneer God hom uitnooi om uit te kom uit die grot en om daar te ontmoet, draai Elia se gesig toe in sy mantel. Hy het soos 'n tipiese mystieke gelowige so 'n bewustheid vir die grootheid van God dat hy slegs met groot huiwering naderkom. Hans spesialiteit kom voor by mense wat by voorkeur waarnemings maak op rasioneel analitiese manier en wat veral oor God dink in terme van sy grootsheid en misterie. Mense met 'n hand spiritualiteit beskou eredienste as geleenthede om hulle batterye te laai deur opnuut uitgedaag te word vir die uitlewering van hulle geloof en ook as geleenthede om te netwerk met ander gelowiges. Hulle wil ook sien dat die eredienste so ingerig word dat dit ander mense ook in beweging sal bring tot Christelike dienswerk terugvoering oor dienswerk en getuienis oor wat die Here in die wêreld aan die doen is is vir hulle betekenisvolle elemente van 'n goeie erediens. Hulle hou van preke wat mense oproep tot uitlewing van hulle geloof en wil hê dat die praktiese konsekwensies van geloof in eredienste uitgespel word. Hulle is gelei om baie pragmaties te wees oor musiek en die ander elemente van die liturgie. Enig iets is eintlik aanvaarbaar solank dit werk. Met ander woorde, solank dit mense effektief uitdaag tot aksie. Hulle hou van 'n dinamiese prediker en sangleier wat mense tot deelname kan inspireer. Gebed is vir mense met 'n handspersoonlikheid, by uitstek 'n geleentheid vir toewyding en voorbeding. Hulle groot bydrae tot die geloofsgemeenskap lê veral op die gebied van voorbeding. Hulle hou ons bewus van die belangrikheid daarvan om vir mekaar en vir die wêreld in te tree by God. En wanneer hulle voorbeding doen, bou dit ook hulle eie geloof op. God is vir hulle iemand wat aktief betrokke is by die wêreld. Godsdienstige oefeninge en kerkgaan is vir hulle 'n soort van gimnasium wat jou voorberei vir werk vir die koninkryk en wat vir jou wys wat jy moet doen. Dit kan egter ook maklik gebeur dat mense met 'n hand spiritualiteit hulle self oorlaai met aktiwiteite, meestal goeie aktiwiteite. Hulle kan soos dikwels gesê word, so besig raak met die dinge van die Here dat hulle die Here vir dinge vergeet. Christen wees in die daaglikse lewe is vir mense met handspiritualiteit waaroor dit eintlik gaan. Hulle is in die volle sin van die woord sewe dag per week Christene. Hulle diepste vrede kom uit die wete dat hulle besig is met iets wat in God se oë belangrik is om gedoen te word. Iets wat 'n verskil maak, werklike verskil maak. Gesonde handspiritualiteit, uh, mense gebruik dikwels uitdrukkings uh, wat op die oog af na moralisme kan klink, maar die diepste dryf hier daar agter is om te doen wat God vra sodat uiteindelik sal sê mooi so goeie getroue dienskneg dit is goed. Sonder hierdie mense is die gevaar groot dat die wiele van die kerk tot stilstand kan knars. Hulle is die mense wat ons gereeld uitdaag om die opdragte in die Bybel ernstig op te neem. Om iets te gaan doen aan die nood van die wêreld om navolgers van Christus te wees. Hulle bring beweging in die kerk en dryf die aksies En hulle gee energie en entoesiasme. Jakobus tree na vore as die leier van die kerk in Jerusalem. Hy is waarskynlik die bekendste vir sy uitspraak in Jakobus 1:22: Wees doeners van die woord en nie slegs hoorders wat jeres self mislei nie. So 'n bietjie verder in Jakobus 2 skryf hy: Wat baart my broers as iemand sê dat hy gloof, maar hy bevestig dit nie met dare nie? So geloof kan hom tog nie verlos nie as 'n broer of 'n suster sonder klere en daaglikse kos is en een van julle sê vir hulle gaan in vrede word warm word word versadig maar jy gee nie vir hulle wat die liggaam nodig het nie wat help dit soos geloof alleen as dit nie op daare uitloop nie dood maar Jakobus verval nie in wettiese so godsdienst nie hy het volgens oorlewering die bynaam gekry van ou Kameelknie Omar se knieë sou knopperig en skuurf geword het van al die ure wat hy in gebed op sy knieë deurgebring het. Die 14 spiritualiteits tipes wat ons na gekyk het, is duidelik herkenbaar in enige gemeente. Daar is nie 'n kerk wat nie 'n stewige groep van al vier hierdie spiritualiteits tipes het nie. 1 Korintiërs 12:27 sê, "Julle is die liggaam van Christus," en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. Ongeluklikheid is almal die eg menselike neiging om ons eie soort spesialiteite te verhef bo die van ander of om eerder die geselskap op te soek van mense soos ons. Ons is bereid om te erken dat ander mense ook 'n punt van die waarheid beét kan hê, maar ons sou verkies as hulle almal ook soos ons sou dink. Dan sou die wêreld mos baie eenvoudiger gewees het of hoe. Dit bring ons terug by die sirkel wat om die skema getrek is. Per eersel kan gelowiges se spiritualiteit gesond bly. Ek het kontak met die ander drie spiritualiteitstipes nodig. Die rede daarvoor is eenvoudig. Elkeen van die vier spiritualiteitstipes vergestalt 'n deel van die karakter van ons Here Jesus Christus. En die vierseiers vier word daarvoor ons 'n prentjie geteken van die gemeenskap van gelowiges wat saam groei na Christus. Eeneen -een kan ons nie die beeld van Christus op aarde wees nie. Saam kan ons dit doen. Elkeen van ons is 'n onmisbare deel van die totale liggaam van Christus. Efesiërs 4:3 Die Heilige Gees het van ons een regte span vir God gemaak. Hierdie een wees en saam wees met ons dat elke prys bewaar. Ons moet nie toelaat dat enaggies tussen ons kom by die goeie verhouding tussen ons bederf nie. God is nie verdeel nie. Watter spesialiteit is jou voorkeur? Sama is ons die kerk van Jesus. Mag jou uitlewering van jou spiritualiteit ander om jou inspireer en aanspoor. Maar mag dit veral vir jou naby aan God trek. Amen.